Ek het gedink ek kan dalk vir julle wys, hierdie borsel is die borsel waarmee ek my hare blaas. Is 'n lekker groot borsel en hy werk net baie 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 lekker. Nou jy kry hierdie borsels oral te koop by Clicks, by enige apteek. En ek moet sê ek hou nogal van hom omdat hy so groot is en hy blaas net vir my baie baie lekker as ek my hare nou so uitblaas, nê. Nee? En dan kan ek ook dalk net gou-gou vir julle vertel, soos ek sal partykeer by die kerk kom en sal mense vir my sê, "O, het jy weer jou hare gaan highlight?" En sê ek, "Nee." Maar dan lyk my hare anders, want ek doen twee goed met my hare, okay? Omdat my hare blond is, die meeste van julle weet blonde hare kan baie gou geel raak of so, nê? Nee? Nou wat ek doen is, ek spoel my hare of in Jensen Violet of in hierdie mixture wat ek maak, wat ek gou vir julle van vertel. Nou ek koop baie keer die duur per shampoo, nê? Nee? En ek het al Hannan's gekoop en ek het al Clicks gekoop, wat ek hou baie van die een wat jy by Clicks kry. En dit is regtig baie baie lekker om eerder daai shampoo of so te gebruik, maar dis verskriklik duur, nê? Nee? En ek het twee tienerdogters wat ook blonde hare het en hulle hare is lank. So as hulle daai duur per shampoo of conditioner eers hier deur hulle hare het, dan hou daai botteltjie my letterlik 'n week. So wat ek doen is, ek koop my conditioner, nê? Nee? Dan sal ek hierdie hele bottel conditioner vat, nê? Nee? En ek sal 'n paar druppels Jensen Violet. Nou, die rede hoekom ek sê 'n paar druppels is, dis vir my baie moeilik om vir julle te sê presies hoeveel, want jy moet dit maar half toets op jou hare, nê, en kyk wanneer is hy die conditioner moet net 'n perskynsel hê. Nou hierdie is baie sterk en ek beloof julle, hierdie botteltjie is al seker al 'n jaar oud as dit nie ouer is nie, en hy trek nou eers hier. So jy gebruik ongelooflik min van hierdie Jensen Violet, nê? Dit is letterlik net druppeltjies. Nou in die begin het ek dit eers in my wasbak twee druppeltjies gegooi en dan met 'n bekertjie my hare afgespoel nadat ek dit gewas het, nê. Nou het ek bietjie slimmer geraak. Ek vat my conditioner en ek gooi 'n paar druppels binne my conditioner, meng dit, skud dit tot ek sien dit is 'n perserige, ligperserige kleur. Kyk, dan as ek my hare klaar gewas het, dan sit ek die conditioner vinnig op. As jy dit te donker maak, nê, dan gaan jou hare 'n gryserige perskynsel hê. Maar moenie skrik nie, dit sal binne twee wasse is alles weer uitgewas. Okay. Maar gooi dan net eerder nog conditioner by, want jy wil nie regtig hierdie pers hare hê nie, okay? Maar wat ek ook doen, en ek doen dit of alleen of saam, nê, is ek vat hierdie shampoo. Nou, Shani, Leanne, my sussie het een keer vir Shani toe sy 21 geword het, dis ook nou al 'n bietjie rukkie terug, het sy vir haar hierdie gekoop vir haar verjaarsdag, sommer net vir die snaaksigheid daarvan. En sy wou nie haar hare pink maak nie, en wat sy toe gedoen het, is sy het net 'n bietjie van dit opgesit vir 'n kort rukkie, nê. En toe haar hare begin uitwas, dis dit die ongelooflikste mooi kleur. So wat ek doen, hier binne-in is hierdie botteltjie met die pink kleur, nê. Nou ek vat hierdie en ek meng dit saam met die Jensen Violet in my conditioner. Maar min, julle kan sien, ek het seker al 5 keer van hierdie gebruik. So ek gebruik regtig min van dit, nê. En dan gebeur dit. Ek moet nou net nie op myself mors hier nie. Ek kry so pink perserige mixture, nê, in my conditioner. En dit is waarmee ek vandag weer my hare, nadat ek dit gewas het, het ek vinnig hierdie conditioner opgesit en ek moet sê, vandat ek dit doen, ek sukkel nie met geel hare nie, geel oranjerige kleur blonde hare nie. En so dit is net 'n oulike tip wat ek vir mense wil gee wat blonde hare het en wat nie weet wat om met daai blonde hare te doen as hulle so geel raak nie en wat nie 'n groot budget het nie. Hierdie is 'n baie oulike idee wat jy kan doen. Ander ding wat ek op my hare altyd sit, nadat ek my hare gewas en geblaas het, vat ek letterlik een druppeltjie van hierdie, 'n druppeltjie van hierdie. Dit is soos 'n silicone. Hulle noem dit Hair Rescue. Jy kry dit by Clicks. Daar is ander make wat jy kan kry, maar dit is baie baie duur. En hierdie enetjie werk regtig lekker. So dis Clicks se Hair Rescue en jy sit een druppel in jou hand. Jy vryf dit lekker in jou hand in, nê? Nee, en jy trek dit net so oor jou hare en dit help dat jou hare. Nie te veel frizz nie. So dit maak net lekker dat jou hare so amper 'n blink in het en laat die frizz vat dit basies uit jou hare uit, maar moenie te veel insit nie, net een druppeltjie. Anders as jy te veel insit, dan lyk jou hare baie gou-gou olierig.